stuck in a moment. Die sielkundiges noem dit gearresteerde ontwikkeling. Ons sien mense wat die hele tyd net kan praat oor die een trauma in hulle lewe. Alwaar hulle kan dink of oor kan praat is daar die een onreg wat gebeur het in hulle lewe. Daar die een groot fout wat gebeur het, wat hulle gemaak het in hulle lewe. Daar die een verhouding wat nie uitgewerk het nie. Daar die ex wat hulle ingedoen het. Daar die huis wat hulle verloor het in die finansiële situasie. Daar die ongeluk wat hulle gemaak het. En wat gebeur gewoonlik met sulke mense? Hulle raak geïsoleerd of hulle omring hulle met mense op wie se skouers hulle kan huil. God het reeds in sy absolute wysheid en voorsiening vir ons antwoorde gegee op hierdie situasies. Ek het iewers gehoor dat die vyand het twee strategieë. Of hy hou ons gevangene in ons verlede, of hy laat ons so bekommer oor ons toekoms dat ons nie die mooi sonsopkoms nou kan geniet nie. Dat ons nie waarlik kan lewe en die lewe in oorvloed oor hierdie huidige oomblik kan geniet nie. Hy hou ons in gevangene in wat ons verloor het in Egypte, met die vleispotte van Egypte. Of hy laat ons vrees oor die reëse in Kanaan. In plaas daarvan het ons die daaglikse seëninge sien in die wildernis, die daaglikse manna wat val, die kwartels, wat die beste vleis was op daardie stadium. Dis soos fillets van hoelies af, wat heephoogte lê in die kamp. Ons sien hier raak dat sy daaglikse ligbesorger, die wolkkolom, ons lekker afgekoel hou deur die dag nie, en laat sy verwarmer, die vuurkolom, ons lekker snoesig laat slaap in die aand nie. Ons sien hier raak dat ons skoene of ons kleer nie eers geskeer word nie. Dalk is ons almal iewers stuck in a moment, dat ons almal of terughink na die vleispotte toe, of vrees oor die reëse in Kanaan. Jesus het baie min terug verwys na die mense in die Ou Testament. Ek kan net dink aan die teken van Jona, 'n meer wyse as Salomo wat hier is, en aan Lot se vrou. So indien hy in sy absolute oneindige wysheid terug verwys het na hierdie persone, dink ek ons moet uitroeptekens daarby plaas in ons Bybels. En Lot se vrou het ook maar net teruggehinker na die verlede, na die vleispotte van Egypte. Dis een van die min mense na wie Jesus toe terug verwys het, net met 'n subtiele waarskuwing. Ek dink eintlik ons kan 'n bilbord daarvan maak en dit plaas op die N1 snelweg om ons daagliks te herinner. Onthou vir Lot se vrou. Om in 'n oomblik vas te sit, maak ons dood. Kyk na Lot se vrou. Dit maak dat ons glad nie meer die mooi planne kan raaksien wat God vir ons beplan nie. Dit roof ouers, mamas van hulle kinders. Die mamma is nie meer betrokke in daardie groei oomblikke nie. Om 'n foto te neem van die kind se eerste prentjie wat hulle geteken het nie. Om vir hulle man se drukkie te gee of 'n woord van bemoediging te gee wanneer hulle die nodigste het nie. Dit maak ons hande en ons voete immobiel. In plaas daarvan om die hande en voete te wees van Jesus, om ander mense te help, want ons is soutpilare. Die volgende persoon wat ook vasgesit het in 'n oomblik, wat so vasgehou het aan die fout wat hy gemaak het, wat sommer gaan wegkruip het in die woestyn, en dalk is dit waar jy nou is. Jy is so spyt oor daardie 1, 2, of dalk 1000 verkeerde besluite wat jy gemaak het, dat jy wil nie eers uitgaan of nuwe mense ontmoet nie, of dalk met bekende vriende kuier nie, jy wil net wegkry. Ontmoet Moses. Moses het die Egiptenaar doodgemaak en toe gaan wegkruip iewers in die woestyn, en God het dit raak gesien. Nou in my wilde verbeelding, dink ek, in die hemel is daar 'n kontrolroom, soos 'n sekuriteitskamer in 'n groot gebou, waar God rekord hou van elke persoon wat vaszit in 'n oomblik. En net so het Moses se rooi liggie en 'n sirene aangegaan toe Moses vasgesit het in die oomblik. En God praat met Moses in 'n brandende bos. En God bemoedig vir Moses. En God gee vir Moses 'n blou druk vir sy lewe
een blueprint, zodat Moses kan teruggaan en die plan wat God voor zijn leven het te gaan uitvoeren. Dalk het jij een brandende boos oomblik nodig. Dat God voor jou sê wat zijn wonderlijke plannen voor jou leven. Dat God door die meest onwaarschijnlijkste manier met jou praat. Wat als jou microgolf oond vanavond een geselsie met jou begin aankloop? Wat is een fliek of een video wat jy kyk vir jou vanavond begin bedien? Wat is daar die WhatsApp wat jy vroeger gekry het, die rude awakening was wat jy nodig gehad het? Wat is ons begin luister wanneer God met ons praat door brandende bosse, vriende, microgolf oonde of selfs in billboards? Psalm 40 is een fantastische klaaglied en een lofpsalm om sommer te memoriseer. Hoe David verduidelik, hoe God hom bevry het uit daardie modderige put. Psalm 40 vers 3. En hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modderige sluik opgedraag en my voete op een rots gestel. Hy het my gange vastgemaak. Hierdie prentjie verduidelik het so goed. Dalk is het tyd dat jy begin profiteer oor jou lewe, oor jou geliefdes gelewe. God weet precies in wat een modderige put jy wegsak. Dalk is het een van selfverwyte. Dalk is het een waar jy net nie jouself kan vergewe nie. Dalk is het een waar jy nog terugkyk na die vleispotte van Egypte. Dalk is het een waar jy vrees vir die reëse van Kanaan. Dalk is het tyd dat God jou uithelp uit die daardie modderige put en vir jou wys wat wonderlike planne het hy vir jou. Dalk is het tyd dat hy vir jou wys dat dit wat met jou gebeur is sy kompos vir 'n wonderlike getuienis, dat hy juist jou trauma wil omdraai in 'n getuienis. Onthou, net God. Only God can turn a mess into a message, a test into a testimony, a trial into a triumph, a victim into a victory.